Ons nooi julle graag na 'n vraag en antwoord gespreksgeleentheid op Sondag aand 2 Junie oor Galasiërs 1 en Galasiërs 2. En hier is die prentjie wat ons sien. Ons sien dat julle as 'n groep kom bywoon. Dat julle as 'n groep bymekaar sit, die stoele sal en tafels sal ook so gerangskik wees en dat julle 'n oop stoel laat vir iemand wat nie in 'n groep is nie of as 'n besoeker kom bywoon, dat julle nie net kom vir die vraag en antwoord gespreksgeleentheid van 6 tot 7 nie, maar dat julle as 'n groep al 5:30 kom en vir mekaar kom bid en omgee en dalk iets lekkers saambring wat jy saam met die koffie net iets kleins kan geniet. En asseblief dan vir ons voor of op 31 Mei vir beide Willem en ek julle vrae stuur en ook die antwoorde wat julle glo die Heilige Gees op julle harte gelê het in die groep. Ons kan nie wag om julle vrae en antwoorde te ontvang nie en wat 'n wonderlike geleentheid is dit nie dat mense wat ook nie in julle groep is nie kan hoor wat die Here in julle groep gedoen het, watter vrae en antwoorde daar in julle harte geleef het. As jy nie in 'n groep is nie, gaan jy steeds welkom voel. Moet dit nie misloop nie. Ons Here Jesus self gaan daar wees. So ek herinner net, dit is 2 Junie van 6 tot 7, maar kom reeds 5:30 en stuur vir ons julle vrae en antwoorde voor of op 31 Mei.